Dit is 7:00 en volg die nuus op Pretoria FM. In vanaand nuus, Dirk hou vies oor premier se besoek aan die FSA en reëse bloedskenkgeleentheid by Loftus Park. Die departement van internasionale betrekkinge is vies oor die Wes-Kaapse premier Alan Windey se besluit om die Verenigde State te besoek om onder meer gesprekke te voer oor die handelsooreenkoms ook bekend as AGOA. Dirk se woordvoerder Kleiser Monjela sê hulle is nie ingelig oor die besoek nie. Hy sê dit is die nasionale regering se verantwoordelikheid om internasionale beleid te formuleer en in werking te stel. Monjela sê dit sal chaos veroorsaak as elke provinsie se premier oor see reis en sy eie buitelandse beleid probeer verkondig. Windey het intussen gesê die nasionale regering is wel ingelig oor sy besoek. Intussen saai swaar reën neerslaan in die Wes-Kaap amok. Talle paaie in die provinsie is gesluit, tot verskeie skole is gedwing om te sluit en ten minste 16 gebiede het kragonderbrekings weens oorstromings in die provinsie ervaar. Die Wes-Kaap word sedert gister geteister deur oorstromings na swaar reënneerslae die afgelope paar dae. Die toegangspad na en van Citrusdal het weens die oorstromings weggespoel. Luidens verklaring van die kantoor van die munisipale bestuurder word voertuie aan beide kante van die pad gestop. Volgens die Witzenberg munisipaliteit is die R43 tussen Woolsley en Ceres ook gesluit weens 'n modderstorting. Die genote tonnel van 'n woester in die rigting van Kaapstad was ook vroeër vir verkeer gesluit. Lerens verklaring van die Suid-Afrikaanse Nasionale Padagentskap Sandraal het hewige storms, rots en modderstortings naby die tonnel veroorsaak. Die provinsiale departement van infrastruktuur het intussen inwoners verseker dat daar hard gewerk word om die provinsiale paaie weer vir verkeer oop te stel. Ander provinsiale paaie wat tans ook weens rots en modderstortings gesluit is, is die De Tooiskloofpas, die Franshoekpas, Beinskloofpas, Goudiniweg en Slanghoek. Die burgemeester van die Kaapse Wynlande Struksmunisipaliteit, Elna von Sliegt, het intussen 'n beroep op die publiek gedoen om hierdie lang naweek by die huis te bly. Dit sodat paaie in die provinsie toeganklik is vir nood- en opruimingsspanne. Reëse bloedskenkgeleentheid onder leiding van Pretoria FM is vandag by Loftus Park aangebied. Marie Oosthuizen doen verslag. Hallo julle, ek is Marie Oosthuizen en ek is verantwoordelik vir ons sosiale media en webblad en ons het besluit om ons gemeenskap betrokke te kry. Ons het baie skole in die omgewing, so ons wil hulle betrokke gekry het en natuurlik om die bloedbank te help. Dit is die doel hoekom ons hier is vandag. Hulle kort 3000 eenhede bloed 'n maand, so ons wil kyk of ons vir hulle 'n groot deel van daardie bloed kan gee en daarom het ons besluit om hierdie tronk vols in hegtenis te neem. Dis hoofde en adjunkhoofde Anton Meyer, ons omroeper, dan het ons iemand van Loftus Park en ons het Hurter en Spies se Willie Spies en hulle gaan eers vrygelaat word as hulle genoeg bloed kon insamel. So kom skenk bloed. En daarmee dan ons nuus vir vanaand. Ek wens iedereen elk van julle 'n lieflike aand verder toe. Hoop, glo en leef in Afrikaans.